Verlede jaar het Marinda op Hopefield lekker kos vir haar gesin gekoop. Maar toe neem sy deel aan Kokkedoor. En nou is sy en Herman op die planke by elke kunstefeest. Het jy nog 'n resepteboek wat ouma vir jou gegee het? Wie se lewens gaan hierdie keer onherroepelik verander? Kokkedoor seisoen 2 begin 10 April om 8. Kokkedoor is geborg deur Elchorens, waar jy altyd iets uitkry.